Welkom terug. Kombuistaal is 'n nuwe resepteboek deur Wiki de Beer wat vir kinders die woordeskat en vaardighede leer om van jongs af te verstaan hoe om kos te kies wat gesond en heilsaam is. Boonop is die boek 'n lekker leesboek propvol nuwe gedigte deur Antjie Krog. Ek gesels nou met Wiki regstreeks vanuit Amsterdam. Wiki, baie welkom by Goeiemôre, good morning. Baie dankie. Goed, wat het jou geïnspireer om 'n kookboek of 'n resepteboek vir kinders te skryf? Ek het gedink dit is belangrik om met die kinders self te begin, oor gesels oor gesonde kos. Daar is soveel geraas al buite van wat is nou regtig gesond. En een week hoor ons moet eiers eet en die volgende een moet ons dit nie eet nie. Dan is botter sleg, dan is botter goed. So vir my was dit belangrik om vir die kinders self te sê, hierdie is wat regtig goed is vir jou lyfie en dit dan op 'n lekker maklik leesbare manier uit te beeld. En ek moet vir jou sê, ek het so 'n bietjie deur hierdie boek geblaai en dit is werklik vir my oulik en dis kleurvol en ek dink dit maak dit net baie makliker vir kinders ook om deur die boek te werk. Maar hoe help Kombuistaal kinders om gesonde koskeuses so 'n bietjie beter te verstaan? Ja, so in die eerste plek is dit baie visueel. Ons het byvoorbeeld 'n hele bladsy toegewy net aan die verskillende gesonde kosse. Ons sê eet die reënboog en hoekom is dit belangrik? Sodat hulle dit maklik kan erken. En dan is daar net ook verskriklike maklike resepte. So die hele doel was om dit baie maklik te maak, maar alles het gesonde bestanddele in en het nie die slegte bestanddele in nie. En dan het ons ook by elke hoofstuk 'n afdeling waar ons praat van die vieslike 5. Dit is 'n lys om te sê wat regtig sleg is vir jou lyfie, wat jou energie steel, wat jou siek maak, geprosesseerde kosse, jy weet baie suiker, sulke dinge. En aan die ander kant het ons die fantastiese 5, dit wat jy kan eet om jou lyfie sterk te maak, vir jou energie te gee en jou immuunstelsel te beskerm. Watter resepte in hierdie boek is jou gunstelinge? Almal van hierdie resepte maak ons al regtig jare. My seun Luca is as tipe 1 diabetes gediagnoseer toe hy 8 jaar oud was. So ons as gesin eet nou al byna amper 10 jaar 'n lae koolhidraat dieet. So baie van dit is ons staatmakers. Maar as ek iets moet uitwys, daar's 'n klein roerbroodjie in die boek wat regtig maklik is om te maak. Dis 'n lae koolhidraat broodjie, maar dis regtig lekker en ek weet kinders en ouers sukkel baie met kosblikke en wat om in die kosblikke te pak. So dit was vir my belangrik om 'n maklike broodjie in te sluit in die boek. Nou jy het nou na jou kind verwys in julle persoonlike storie, maar hoe help hierdie boek volwassenes om ook hulle kinders te help dan nou om gesond te leef? Dit is die basiese gesondheidsbeginsels is so belangrik. Dit is nie net vir kinders nie, dis ook vir gesinne. En ek dink dis belangrik dat ma's en pa's, of ek noem hulle die groot mense, want gesinne is mos deesdae nie meer net gewoon nie, dit is enige iemand. So ek dink dit is belangrike beginsels vir almal en dan is daar ook op elke hoofbladsy van elke hoofstuk 'n QR-kode wat mense kan inscan om verdere leesstof te sien, meer op 'n volwasse manier geskryf en dan ook nog die skakels na mediese navorsing wat bewys wat ons sê in hierdie bladsye. Hoekom sê ons dit is gesond of ongesond, hierdie verskillende kosse. So ons probeer die ouers te betrek vir hulle meer inligting gee en dan om dit so maklik moontlik vir die kinders voor te sit. En Wiki, nou moet ek vir jou vra, hoe het dit gebeur dat Antjie Krog betrokke geraak het? Ja, dit is nogal 'n wonderwerk dat Antjie Krog betrokke geraak het by 'n kinderkookboek. Antjie was so 2 jaar gelede hier in Nederland by ons aan huis. Ons het 'n aandfunksie gehou waar sy haar bosviertjie boeke voorgeles het. En sy het sommer oorgesla by ons omdat dit so laat aand was en ons het net verskriklik lekker gesels. Antjie was op pad na Londen na haar kleinkinders en ons het gesels oor gesonde kos en die uitdagings wat jong ouers of nuwe ouers het om hulle kinders te leer van gesonde kos. En ja, sy was bereid om deel te wees van die boek, so dit was vir ons wonderlik. Jy weet, so die kookkos is nou een deel daarvan, of kom ons stel dit nou maar so, die kos is een deel daarvan. Maar dan kombineer 'n mens dit nou met letterkunde ook. En ek dink dit is wat vir my uitstaan toe ek hierdie boek vir die eerste keer ook in my hand vasgehou het of in my hande vasgehou het. Ons gaan môre ook so 'n bietjie meer uitbrei oor hierdie spesifieke boek.
Maar ek moet vir jou sê, dit is vir my regtig, ek dink dit is wat die kombinasie so fenomenaal maak, want tog lewer julle dan nou tot of in so 'n mate ook 'n bydrae tot Afrikaans. Ja, dis hoe ons leer. Kinders leer so, jy weet, deur klank, deur herhaling, deur rympies. Dit is 'n baie kragtige vorm van leer en dan ook dan nog die visuele kant. So ek dink regtig hierdie gaan kinders se sintuie op soveel maniere aanspreek en ek hoop dat dit vir gesinne regtig baie gaan beteken, want op die ou end is ons gesondheid afhanklik daarvan dat ons weer begin kook. En om saam te kook met jou kind is een van die beste maniere om hulle te leer van gesonde kos. Ek dink dis 'n baie oulike inisiatief. Waar kan ons hierdie boek in die hande kry? Dit is by meeste boekwinkels, weet groot boekwinkels en dan ook aanlyn by Takealot, Loot, by Graffiti Books, so dis regtig oral beskikbaar en dit is nog vroeg genoeg vir Kersgeskenke. Absoluut. Vikkie, baie dankie vir jou bydrae vanoggend. En ja, jy sal dan môre ook moet inskakel want ons gaan juis op hierdie spesifieke boek fokus in ons boekinsetsel. En dan kan jy ook 'n kans staan om met hierdie boek weg te loop as jy deelneem aan ons kykerskompetisie. Intussen kan jy ingeskakel bly, want net hierna is Vrede hier om te sorg vir 'n bietjie musiek en wel ja, hopelik vrede ook. Jy's ingeskakel by Goeiemôre, Good Morning. Maak ook seker jy gaan volg ons op alle sosiale media platforms. Bly net waar jy is. Ons is net hierna weer terug.